Geliefdes, hierdie is Werner Maree. Werner Maree is een van ons boeties in hierdie geloofsfamilie. En Werner gaan vanoggend een gedeelte van hulle story, hom en sy vrou Lalie, met ons deel as een getuienis. Hier is ons die greiding van een getuienis. Het is jou weergawe van hoe God groter was as omstandigheid in jou leven, actief betrokken is en teenwoordig is. Een getuienis of niemand oorreed nie, een getuienis is ook nie een preek nie, een getuienis is die vertelling van een story. Maar is bedoel om ons te bemoedig, en is ook bedoel vir my en jou om een vleis en been voorbeeld met een naam te hê van hoe God handel met mense. So Werner, ons is baie excited oor julle getuienis. Werner sal sy vrou se naam noem, en hy sal ook hulle seentjie se naam noem, Daniel. Daniel gaan in die tweede diens gedoop word ook, saam met hulle familie, wat een baie mooie geleentheid gaan wees. Maar vir eers, Werner, luister ons graag na jou. Ek gaan daar achter jou sit en rustig saam met jou luister, zodat jy nie awkward leef te voel, jy kyk hier so na my uit die hoek van jou oog nie, gesels gerus met die geloofsfamilie. Dis reg, baie dankie Reino, en môre almal baie dankie vir die geleentheid. So my vrou het my die dood voor die oog gesweer, ek mag nie langer as dominee Stefan praat nie, en toe hy daar aan die begin van die diens sê, sy preek is nou basies klaar, het ek besef ek is in die moeilikheid. Reino het my ook gevra, maar het so kort as moontlik hou, so ek gaan my best probeer, maar het is een redelike story, en ek wil het graag met julle deel. So 2 maande gelede het ek hier, waar ons maar altyd by die orrel sit, het in een van dominee Stefan se preke, het die gevoel in my hart gekom, en die gedagte in my kop geplaas, dat ek moet vir hierdie gemeente getuienis lewer. En aanvanklik het ek nie geweet, helemaal waar het gaan nie, en ek het bietjie daaroor nagedink, en het is vir my duidelik geraak, dat ek het gaan moet doen, saam met Daniel se doop. En so 2 weke terug het ons met dominee Jan daaroor gesels, en sê vir my, maar het pas perfect in hierdie thema in, en as ek net kyk hoe God die legkaart stikkies in mekaar vleg, en as ek luister na die boodskap van dominee Stefan, is het net amazing, hoe alles net uitwerk, soos wat het moet. So ek deel graag ons story met julle. Dit begin terug in 2008, toe ek en Lalie basis ontmoet het, al twee in ons laat 20s, so deur alle emotionele, diep verlore verhoudings, en in die tyd wat ons by mekaar uitgekom het, was ons al twee redelijk mature, en ons verhouding het van die begin af baie goed gegaan. En ons het op fysische gebied, op geestelike gebied, financiële gebied, het net met ons goed gegaan. Ons het niks gehad om oor te kla nie. En so in 2010, op 'n prachtige oggendseremonie in December, is ons ook getroud. En min of meer in daai selfde tyd, 2010 jaar, het ek 'n dame gekry wat vir my begin werk het. En Lillian het 'n baie dinamiese verhouding met die Here gehad, en ek en Lillian sou gereeld geestelike gesprekke met mekaar hê by die werk, rondom wat is die Here se wil vir ons in ons persoonlike lewens, wat is sy wil vir ons by die werk. En sy kon op 'n manier praat asof sy om 'n koffietafel sit met die Here en met hom gesprek voer. En aanvanklik was dit vir my amazing om te beleef hoe hierdie vrou God beleef. Maar op 'n stadium het dit vir my begin intimiderend raak. Want hoe kan sy hom hoor? Maar ek kan hom nie hoor nie. En ek het met op stadiums al vir haar gevra, Lillian, is jy seker is nie net jou verbeelding nie? Is jy seker jy hoor die Here? En waarop sy net sal antwoord, ek weet, want ek weet, want ek weet. En by my het dit amper obsessie begin raak om die Here se stem te hoor. En ja, ons doen elke oggend ons dagstukkie saam. En jy leef in gebed en in verwondering van die Here, en jy probeer verstaan of hoor, maar ek hoor hom nooit. En naderhand ek begin twyfel of jy hom ooit kan hoor. Maar verder het nog steeds met ons goed gegaan, en hier in 2012 het ons swanger geraak met ons eerste kind, en dit is vir ons amazing hoe die Here sy naam Michael vir ons gestuur het, een dag wat ons in die kerk gesit het en deur die Bybel geblaai het, en die naam Michael het net op ons neergedaal. En die swangerskap het baie goed gegaan, Lalie en die babietjie is fine, en soos wat het maar nog altyd met ons gaan, dit gaan goed. En een vrydag aan die 6de juli 2012, toe Lalie 28 weke swanger is, voel sy nie so lekker nie. En ons besluit om haar in die tas toe te ry, net om seker te maak, alles is oké. En ek sal nooit hierdie ongemaklike stilte in die kar vergeet, soos wat ons gery het nie. En aan die een kant voel jy naïef, en jy weet nou nie of jy regtig oor iets moet bekommerd wees nie, en aan die ander kant is jy bekommerd, en jy weet nie wat nou aangaan nie. En om 'n lang story kort te maak, het was omtrent 9:00 die aand, 1 minuut voor 12, daai aand is Michael gebore. Toe ons by die hospitaal aankom, was Lalie al 6 cm ontsluit, en hulle kon nie die swangerskap stop nie.
En terwijl ons daar gesit en wacht het vir om die theater te prep, het een van die neonatale sisters met ons kom praat en vir ons gesê, julle lewe gaan nou julle nuwe wending aanneem. Om 'n prem babietjie in die lewe te bring is 'n bitterlike moeilike pad wat julle gaan moet stap. En sy het daar vir ons gebid en terwijl hulle nog bezig was om die theater te prep, is een van die eerste mense wat ek gebel het, Lillian. En ek het so half uitdagend vir haar gevra, gesê, en nou? Jy het al hierdie goed vir my gesê, jy het vir my soveel boodskappe gegee rondom Michael en hoe hy gaan moet veg en sy naam gestand moet doen in die lewe. En nou is haar kans dat hy nie gaan oorleef nie. En toe ons op pad is theater toe, toe is Lillian en haar man daar, toe sit hulle in hulle bid. En ons is die theater in en Michael is gebore, 'n volle 1.38 kilogram wat ongelooflik groot is vir 28 weke babiekie. Dit was die eerste wonderwerk. En hy is daar uit nadat hulle met hom gewerk het en die asemhalingsstelsels en dinge ingesit het. En teen die tyd wat ek en Lali by die theater uit is, toe stap ek by Lillian in die gang verby en sy staan met so groot glimlach op haar gesig en sy sê, moenie worry nie, die Here is hier en die Here is by Michael. En dit het vir ons hoop gegee. En dit het ook so gegaan. Michael was vir 55 dae in die neonatale eenheid en daar is honderde goed wat verkeerd kon gaan. Infeksies en al die klas van dinge. Maar het met hom goed gegaan. En hy het gewig bly optel. Ja, hy het omtrent 100 keer ophou asemhaal in die tyd wat hy in die hospitaal was, maar dis maar deel van 'n prem babietjie. En soos ek sê, na 55 dae het ons hom ontslaan uit die hospitaal uit, so klein babietjie nog steeds. En skielik was die Marais weer op trek. Weet, het gaan nou weer goed. Die Here het voorsien, hy het hierdie wonderwerk vir ons in ons lewens gegee en ons is net so dankbaar. En op Michael se eerste verjaarsdag het ons 'n fantastiese seremonie by Shalanti waar ons vir 'n privaat doopdiens hou en 'n verjaarsdag en ons dank die Here vir hierdie kind en hierdie wonderwerk wat hy in ons lewe gegee het. En 'n week of twee voor daai geleentheid het ek en Lali uitgevind ons is swanger met ons tweede een. Soos ek sê, die Marissa is weer op trek. Alles gaan weer goed. Die Here sorg mooi vir ons. Maar op die 4de September 2013, toe Lali 16 weke swanger was, toe gebeur daai ding wat net met ander mense gebeur. Ons is hospitaal toe die donderdagoggend wat Lali het weer nie lekker gevoel nie. En binne 'n uur is ons 16 weke babietjie in 'n skottel gebore in die ongevalle eenheid van Enitas. Doodgebore. En dit was vir ons verskriklik. 'N miskraam. Goed wat net met ander mense gebeur. En vir maande het ons daaroor getop en verder van mekaar af begin beweeg en verder van die Here af begin beweeg. Maar die Here het ons die lang geleentheid gegee om oor ons seentjie Noah se dood te top nie, want 'n week voor Michael se tweede verjaarsdag toe kry ons die nuus dat hy cerebral palsy het. Wat tydens die tyd wat hy in die hospitaal was, was daar maar suurstoftekort aan die brein gewees en dit het hom fisies aangetas. En skielik deel jy nie meer met 'n miskraam nie, jy moet nou deel met 'n special needs kind, 'n kind wat gebreklik is, wat op 2-jarige ouderdom nog nie eens kan praat nie. En skielik het ons fokus net verander na hom toe en om hom te help en hom die beste geleentheid moontlik te gee. En hy het so mooi ontwikkel, hy het op 2 nog eens 5 woorde gehad nie, en na 3 weke se spraaktherapeut, hy begin sinne praat. Maar fisies is daar maar nog altyd 'n groot gestremdheid wat ons moet bestuur. En so het ons fokus nou maar weer daar begin en ons het aangegaan en verder voortgeleef en op Kersdag van 2014 toe kry ons weer die fantastiese nuus dat Lali swanger is. En hierdie keer, soos die Engelsman sê, third time lucky. Hierdie keer gaan alles goed uitwerk en dit gaan met ons goed gaan. En ons het vroeg in januari, nadat ons van vakantie af teruggekom het, ingestap by die ginekoloogse spreekkamer. En ek onthou hierdie dag baie goed. Daar is omtrent so 3 keer in my lewe wat ek naby aan flouval was. En hierdie keer was seker top, want hy sê vir ons, daar's 4 oogies, nie net 2 nie. En skielik loof en prys jy weer die Here. Dis jou plan gewees, Here. Jy het die een weggevat, want ons moes tyd en aandag spandeer aan hierdie kind van ons wat 'n fisiese gebrek het, maar nou gee jy weer vir ons 2 terug. Hoe amazing is God nie? En so het ons aangegaan, die swangerskap het baie goed gegaan, en ons is opgewonde oor die feit dat ons 'n tweeling gaan hê. Maar toe Lali 17 weke swanger is, toe gebeur daar weer iets. En hier jaag ons weer
in die tas toe, die keer op een zaterdagmiddag 2:00, met die selfde ongemakkelijke stilte om ons. En toen ons bij Initas aankom, het ons besef die babiekie wat onder gelee het, sy water het gebreek. En daai aand doen hulle operasie waar hulle hierdie babiekie verwyder en sy placenta en sy sissie achterlaat. En vir 3 weke het hulle in die hospitaal op die naad van haar rug gelee, wat sy nie mag beweeg het nie, terwyl ons hierdie babiekie probeer het. Ons tweede seentjie se naam was Joshua. En Joshua is opgeoffer om sy sissie se lewe te probeer red, is hoe ons geglo het. En vir 3 weke het Lali en Leila baie hard beklei, en die eerste 2 weke het eintlik baie goed gegaan. Die infeksie het bedaar, Leila het aanhou groei, en dit het met hulle al 2 goed gegaan. Maar hier in die 3de week, toe begin dinge weer draai. En natuurlik bid ons, en ons smeek, en ons glo dat die Here 'n groter plan het met hierdie gebeure wat hy met ons laat gebeur. Maar hier in die einde van die 3de week, is Leila aan die geboortekanaal in. En volgens die dokter is daar niks wat ons verder kan doen nie. Ons gaan haar moet aborteer. En ek en Lali en Leila het aanhou veg en ons het geglo die Here gaan haar die geboortekanaal uithaal. Maar dit het net erger en erger begin raak. En ek onthou die aand wat ek en Lali gesit het en ek net met die Bybel op my skoot gesit en moedeloos gewees wat ek nog nooit in my lewe was nie. En ek net vir die Here gevra, Here, gee net vir ons u wil. En ek het die Bybel oopgeslaan en die Bybel het oopgeval op Prediker 3. En Prediker 3 sê elke ding in die lewe het sy bepaalde tyd. En vir die eerste keer in my lewe het die Here se stem na my toe gekom soos 'n vibrasie wat deur my lyf gegaan het en hy het vir my gesê, dit is tyd. Dit is tyd vir Leila om huis toe te kom. En soos ons daai aand deur, Lali het geboorte gegee aan Leila, amper 20 weke oud op daai stadium, obviously doodstil, so te sê oorlede met net 'n ligte hartkloppie. En terwyl ek gestaan en kyk het na hierdie babiekie, hierdie Here se stem weer deur my vibreer en hy het vir my gesê, hierdie sal nie weer met julle gebeur nie. En ek gedink, ja, jy is reg, Here, wat ons gaan nie nog kinders hê nie, ons is nou klaar. Maar so dinge aangegaan en hier omtrent middel laas jaar, toe vind ons uit Lalee is weer swanger. En ek was bang. Ek was vir die hele swangerskap vrees bevange oor hierdie pad wat ons moet stap en hierdie ding wat teen weer gaan gebeur. So al het die Here se stem na my toe gekom en vir my gesê, hierdie gaan nie weer met julle gebeur nie. Het ek getwyfel, was ek bang. Maar Daniel is gebore hierdie jaar, die 8de maart, op sy geskeduleerde keizerdatum. En alles gaan met hom baie goed. En dis hoekom ons vandag in die 2de diens om ook doop en is vir ons 'n fantastiese geleentheid. Maar deur hierdie hele proses en alles wat ons deur is, is daar iets baie belangriks wat ek besef het. En dit is dat, maak nie saak ons omstandighede nie, of het met ons goed gaan, en of het met ons sleg gaan, of ons besig is met dinge waarmee ons nie moet besig wees nie, die Here is daar. En hy bly in beheer. En daai 3 kersies wat julle daar sien brand, is die 3 gedenkkersies vir die 3 kinders wat ons verloor het. Maar ons weet, ons het hulle nie verloor nie. Want dit waaraan ons vashou is dat hierdie wat hier is, is tydelik. Dit is verganklik. Ons allemaal leef vir die dag wat ons weer met mekaar verenig gaan wees in die hemel. En daai 3 kindertjies sal ons daar ontmoet. Ek sê vir julle baie dankie vir die tyd. Dankie Werner, dankie Lali. Ek weet nou wat geboorte behels, ek weet wat swangerskap behels, ek weet wat ouerskap behels. Die feit dat julle ons innooi vir oggend en al die details in, en in dit alles bely dat die Here ook in al die details en ruimtes gewerk het, is regtig significant, genuine. Ek oortuig al van, as ek vir Daniel in die 2de diens doop, gaan ek eers my pa na hierdie diens moet vra vir sy sakdoek. Want ek dink, ja, ek gaan dit maak hier. Oh, thanks, champion. Laat ek net gou asemhaal hier vir 'n oomblik.